Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 13, 16 tot 22 September. Jaag die vrede na. Ons geheueteksvers vir hierdie week is in Efesiërs 6 vers 16 en 17. Dit lees: Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Efesiërs 6 vers 16 en 17. Ek lees weer. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Efesiërs 6 vers 16 en 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n dag wat ons die woord kan open en daaruit kan leer. U beskerming deur die nag. En dankie Hemelse Vader vir die voorreg om die lessie saam te kan bespreek. Ons bid die Heer, soos U ons elke dag seën, seën ons ook in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Woensdag 20 September, skild, helm en swaard. Die les kop af met die vraag: Wanneer en hoe moet gelowiges as stryders in die groot stryd die skild, die helm en die swaard gebruik? En ons lees Efesiërs 6 vers 16 en 17. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. 'N Romeinse skild was 'n groot reghoekige skild gewees, gewoonlik van hout gemaak en met leer oorgetrek. Die kante was dan omgebuig gewees inwaarts om teen aanvalle van die kant af te weer. Baie keer was dit met water deurweek gewees om vuurige pijle uit te blus, soos wat ons sien waar daar gepraat word in vers 16 van die vuurige pijle wat uitgeblus word. Nou, hierdie simbool van skild word baie in die Ou Testament gebruik om Godse beskerming oor sy volk te noem, soos Genesis 15 vers 1, Psalm 3 vers 4 lees. Genesis 15 vers 1: Na hierdie dinge het die woord van die Here tot Abram gekom in 'n gesig en gesê: Vrees nie, Abram, ek is jou skild en jou loon is baie groot. Psalm 3 vers 4 lees ons: Maar u, Here, is 'n skild wat my beskut, my eer en die een wat my hoof ophef. Hierdie skild van geloof is om die kosmiese stryd met vertroue in God aan te durf. Want God veg namens ons en die oorwinning is verseker. Die Romeinse oorlogshelm was 'n baie interessante helm gewees. Hy het 'n plaat gehad agter die nek wat die nek agter beskerm het. Hy het plate gehad oor die ore. Hy het plate gehad wat die wenkbrauwrand beskerm het en ook plate wat die wange beskerm het. Nou hierdie helm van verlossing in Efesiërs 6 vers 17 is die ondervinding van verlossing in Christus. Daai eenheid met die verreëse, opgevaarde en verhoogde Christus. Om die helm van verlossing te aanvaar, beteken om die vrees vir die bose magte wat so algemeen in daardie tyd was, te verwerp en om in plaas daarvan op die oppermag van Christus te vertrou. En dan die laaste item in hierdie wapenrusting is die swaard van die gees, waar ek sal sê die laaste item is gebed. Maar die lesie sê die laaste item is die swaard van die gees, dit is die woord van God in vers 17. Die gelowiges swaarde is die woord van die gees, omdat dit deur die gees voorsien word. 'N Wapen wat as die woord van God geïdentifiseer word. En let op, dat die woord van God is die hoofwapen. Dis ons enigste wapen wat ons het. Die vraag aan die einde van die dag. Selfs as van ons nie van sulke militêre beelde dalk mag hou nie, wat moet hierdie uitbeeldings ons leer oor hoe letterlik die groot stryd werklik is en hoe ernstig ons dit moet opneem? Nou, ons almal is getuienis van hoe werklik die stryd is tussen goed en kwaad.
As jy kyk na die boek Openbaring, die sewe, Openbaring 2 en Openbaring 3, die brief aan die sewe gemeentes, elk ene van die sewe gemeentes eindig af met die woorde, aan hom wat oorwin. As daar nie 'n stryd was, jy sou hierdie woorde nie nodig gewees het nie. Daarom sê dit aan hom wat oorwin. Dit is 'n ernstige stryd, dit is 'n werklike stryd, en daarom, broers en susters, moet ons nugter wees, wegbly van dit wat skeiding maak tussen ons en die Here. Wegbly van dit wat ons gedagtes, ons aandag, ons finansies weghou van die werk van God af. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, wat 'n groot eer en voorreg om deel te wees van u oorlog. Om deel te wees van u weermag. Dankie Hemelse Vader vir die woord van God wat ons swaard is. Dankie Vader vir die versekering van verlossing in Christus wat ons harte, ons verstande beskerm. Dankie Hemelse Vader vir die skild van geloof waarmee ons die duiwelse vuurige pyle kan afweer en uitblus. Here, want sonder U was hierdie onmoontlik. Sonder U oorwinning, Here, sou ons nooit oorwinning kon smaak nie. Help ons asseblief om elke dag vorentoe te gaan omdat U oorwin het, nie om te probeer oorwin nie, want Here, alles kom uit U hand, en daarvoor loof en prys en dank ons U, in Jesus se naam, Amen. Baie dankie dat julle weer eens saam met ons ingeskakel het vir vandag se les, tot volgende keer, Godsryke seën.